Shalom maatjies. Baie welkom by nog 'n storietyd saam met my Juffrou Jolly. Ek het verskriklik na julle verlang. Ek hoop julle het ook na my verlang. Maar wag, wat moet ons eers doen? Ja, vir Papa God sê baie welkom. Maak toe julle oogies. Papa God, baie welkom by nog 'n storietyd. Papa, help elke maatjie wat vandag hier kyk dat hulle sal verstaan wat ek vir hulle sê en dat alle eer aan U sal gaan in Jesus naam. Amen. So maatjies, waar die jaar vinnig begin het en daar was verskriklik baie dinge wat gedoen moes word. Dit was skoolwerk en sport. Dalk moes jy vir mamma gehelp het met 'n klein boetie of sussie. En dan is daar nog familieaktiwiteite. Jy wil graag help in die huis, laat mamma of pappa nie alles hoef te doen nie. Nog verantwoordelikhede wat bykom. Jy wil graag met jou maatjies speel. Maatjies, toe raak alles dalk vir van julle net te veel. Dit het gevoel jy moet alles doen. Dan voel jy sommer ongelukkig en weet nie meer wat om te doen nie. Ek dink dis hoe groot mense voel as hulle in die grootmenswêreld in sake plekke moet werk en pappas en mammas by werke. Dalk voel hulle ook dat alles net te veel is en alles raak net te swaar. Maar maatjies, daar's 'n oplossing. Alles wat ons pla, alles wat te veel is, alles wat ons moedeloos maak, kan ons vir Papa God gaan gee. So alles maatjies, ja, selfs die kleinste dingetjie kan jy vir Papa God gee. En vir hom vra, Papa, help my. Dit voel vir my of alles net te veel is. Want weet julle wat sê Papa God se woord? Kom Juffrou Jolly lees gou vir julle. In Filippense 4 vers 6. Wees oor niks besorg nie. Nou vra julle vir my, Juffrou Jolly, wat beteken besorg? Dit is sommer net bekommerd, maatjies. So maklik is dit, wees oor niks bekommerd nie. Maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. So Papa God sê, ons kan alles vir hom gee. Maar maatjies, weet julle wat doen ons as mense? Jy gaan vat dit terug. Want volgens jou werk Papa God nie vinnig genoeg nie. Hy is nie betyds nie. Sy tyd is nie ons tyd nie. Ja, maatjies, Papa God se tyd is nie ons tyd nie. Maar Papa God se tyd is die perfekte tyd. Hy wil altyd net die heel beste vir julle hê. En vir my, en vir mamma en vir pappa, en ouma en oupa, en die juffrouens by die skool. So as julle sien dat iemand sukkel, sê vir hulle, Papa God is daar. Gee die probleem vir hom, maar moet dit nie weer gaan haal nie. Kom ons sê vir Papa God baie dankie. Maak toe julle oogies. Papa God, dankie dat ons al ons probleme, alles wat ons pla, maatjies wat ons boelie, juffrouens wat dalk kwaai is, sport en skoolwerk wat dalk te veel is, by u voete kan neersit en vir u kan vra, help ons dat ons elke dag net ons beste sal doen vir u. Alles wat ons doen, doen ons vir u, Papa God, in Jesus naam. Amen. So julle huiswerk. Gaan dink 'n bietjie, wat is die dinge wat jou swaar en moedeloos laat voel? En gee dit vir Papa God, want Papa God gee om. Baie Jesus liefde, baie maatjies.